Ek wil sommer net by wat ons gisterand gepraat het weer uitkom. Die hoof van die liggaam is Jesus Christus en dan staan daar mos, uit hom word al die ander dele aangesit. So hy is die hoof, hy besluit en die liggaam doen saam wat hy dan wil hê. Dis so goed soos ek staan nou hier en praat en my arm besluit nou, maar hy wil nou graag bietjie in die lug opgaan en of hy wil graag aan my oor begin krap, my hand, en hy maak net wat hy wil en die ander een doen ook iets en my been doen iets, maar in die tussentyd praat ek en ek is voor mense. Dis net ondenkbaar mos, dat in die kerk dit so kan gaan. Dat ons almal is onder een hoof saamgevoeg. En almal van ons luister en doen soos die hoof vir ons sê. Ek het gisterand begin deur te sê, die dominee en jy, of jy en die dominee is mede verantwoordelik, ewe verantwoordelik vir die verkondiging van die evangelie. En baie keer is dit iets in 'n mens se hart wat jy sommer net so aanpas vir die volgende ene, of vir die dominee, dit moet hy maar doen, dis waarvoor hy betaal word, so hy doen ten minste ons werk vir ons. Ek hou baie van sport, en baie keer doen ek daai wat jy mos nou opgeneem het of gerekord het, dan speel jy dit terug, maar dan speel jy dit op stadige spoed. En dan sien jy eintlik wat dit verg. Het julle al naas Botha in stadige slow motion 'n bal sien skop? Vat enige skopper, meer resent, enige skopper, hy was nou maar net die koning van skoppers gewees, so ek gebruik hom as 'n voorbeeld, maar vat enige ander skopper. Dan besef jy, tot jou gesigspiere trek, om daai bal geskop te kry. Jou hande trek, jou bene buig, jy skop, jou hele liggaam is uit posisie uit, en dan kyk jy aan die einde, jy kyk, en dan mag jy nie weer kyk nie, nou skop jy, en dan kan jy weer kyk, dan is die bal tussen die pale deur, maar jou hele liggaam doen, sodat die bal deur die pale kan gaan. Ballet, het julle al ballet in stadige aksie gesien? Dis fenomenaal. Ek kan onthou, my kinders het ballet geneem, en dan het hulle mos later, in die begin was dit net die sagte skoentjies geweest, en dan het hulle laterhand, ek weet nie of jy points noem, of wat so goedertjies, daar met die houtblokke en goede, daarmee moes nou so op hulle kan staan, en dan moet ons hulle nou so sleep dra, dan probeer hulle nou so loop op die goedertjies, ensovoorts, ensovoorts. Maar wanneer jy ballet kyk, en jy sien met watter grasie, met watter gemak, met watter finesse ontwikkel die liggaam ontwikkel homself om dit te kan doen. 'n Gimnas. Het julle al gekyk hoe leer 'n gimnas goeters aan om op die ou end te kan doen wat hy kan doen? Krieket. Kyk 'n bietjie net dit in stadige aksie, net om te sien wat doen die liggaam om die bal te kan slaan, en of om 'n 6 te kan slaan, en of om 'n 4 te kan slaan, en of om uitgevang te word. Verstaan jy wat jy verkeerd dan ook doen? Hulle leer ook so by mekaar. En in die kerk is dit mos ook net om vir jouself te sê, waar is ek? In hierdie hele verheerliking van God, want ons is besig om aan God die eer te gee. Ons is besig om te sê, hy het ons gekies, ons is so dankbaar. Ons sê die hele week lang, maar liefde, wat jou liefde is, dit sal jou trek, jy sal dit doen, jy sal tyd hê vir dit, jy sal energie hê vir dit, en die res sal agterweë bly. Waar is ons energie? Hou ons by die reëls van die spel, is ons besig met hierdie spanwerk ding, en op pad doellyn toe waar ons dan nou vanaand is, hoe lyk ons lewe? Hoe lyk ons geloofsvertroue? Hoe lyk ons dit wat ons glo, en dit wat ons vashou in die Here, en dit wat ons vir ander mense sê, op pad na die doellyn toe? Kom ons maak ons oë toe, dan bid ons saam. Here, ons is vanaand, as ons weer so begin, dan besef ons, daar's een naam wat groot gemaak sal word, wat altyd groot gemaak moet word. Daar's een naam in die hemel en op die aarde gegee, deur wie ons gered kan word, en dit is Jesus Christus, die enigste middelaar tussen God
en die mense. Dankie daarvoor, Here. Dankie dat ons kan weet dat aan die einde van alles sal elke knie buig en elke tong sal bely en erken dat U Here is tot eer van God die Vader, gelowiges en ongelowiges. Ons wil dit bely vanaand in vreugde opnuut weer. Ons mond wil dit sê, ons knieë wil buig voor U. Ons wil dit nie doen in smart nie. Ons wil daaroor juig en sing. Ons wil dit bely dat Jesus Christus die koning is. Ons wil ons lewe aan hom wy. Daar is niks wat meer eer as U verdien nie. Hoor hierdie versigtiging van ons wese. Amen. Efesiërs 6 vers 10 tot 20. Die Christense wapenrusting, verder nog dit: soek julle krag in die Here en in sy groot mag. Trek die volle wapenrusting aan wat God julle gee, sodat julle op julle pos kan bly, ondanks die listige aanslag van die duiwel. Trek die volle wapenrusting aan, en dan sal jy op jou pos kan bly staan. Ekskuus tog, ons stryd is nie teen vlees en bloed nie, maar teen elke mag en gesag, teen elke gees wat heers oor hierdie sondige wêreld, teen elke bose gees in die lig. Trek daarom die volle wapenrusting aan wat God julle gee, sodat julle weerstand kan bied in die dag van onheil. En nadat julle die stryd tot die einde toegevoer het, nog op julle pos kan bly staan. Bly dan op julle pos, toegerus met die waarheid as gordel om julle heupe, die vryspraak deur God as borsharnas, en die bereidheid om die evangelie van vrede te verkondig as skoene aan julle voete. Daarby moet julle altyd geloof as skild in die hand hê, want daarmee sal julle al die brandpyle van die bose kan afweer. Sit verlossing as helm op en vat die swaard van die Gees, dit is die woord van God. Doen dit alles bidend en smeek God by elke geleentheid deur die Gees. Wees waaksaam en bid geduldig vir al die gelowiges. Bid ook vir my dat wanneer ek preek, God my die woorde sal gee, dat ek die geheimenis van die evangelie met vrymoedigheid kan bekend maak. Terwille van hierdie evangelie is ek 'n gesant in boeye, bid dat ek dit met vrymoedigheid kan verkondig, soos dit my opgelê is. Sommige maar net weer, waarmee het ons begin? Die heel eerste teksvers waarna ons gekyk het, was Efesiërs 1 vers 10, wat sê, want God se bedoeling is dat alles in die hemel en alles op die aarde onder een hoof verenig sal word. Dat alles in die hemel en alles op die aarde lof en eer en dank aan God sal bring. Op pad doellyn toe. Wat gebeur? Wat kry 'n mens? 'n teestander. En op jou geestelike pad doellyn toe, kry jy 'n geweldige teestander. Petrus skryf en sê, 'n leeu, 'n brullende leeu, 'n kwijlende hongerleeu, wat soek om te verslind. 'n brullende leeu, wat in ons pad na die ewigheid, na waar God is, na waarheen ons op pad is hy daar. En ons stryd, sê die woord, is nie teen vlees en bloed nie, maar is teen die bose magte en geeste in die lig. So dit is wat Satan en sy trawante doen van die oggend tot die aand, lê hulle en loer en kyk, hierdie een is op pad bietjie doelheid en wag, kom ons spring bietjie voor hom in, kom ons keer hom gou-gou bietjie, laat hy net nie daar kan uitkom nie. En wanneer God se kinders nie weet wie hulle is, waarmee hulle toegerus is nie, dan val jy plat en word jy oorrompel. 3 vorme van bose magte op die veld, in die sondige wêreld en in die lig. Julle onthou mos, en ek wil nie sê dit was bose wat dit gedoen het nie, maar onthou julle daai Springbok game nog in die toe ons geboikot was en ons nie mag gespeel het nie, wat in Nieu-Seeland gespeel was, wat hulle daai
bomme uit die vliegtuig uitgegooi het en die hele wedstryd ontwrig is uit die lug uitval, hierdie goeters. Dis seker maar hoe die bose uit die lug vir ons versperrings ingooi en ons kan nie doen waartoe God ons geroep het nie. Oor hierdie spesifieke stuk was dit Tokelok in sy finale jaar was dit sy preekteks gewees. En dan met bravade gaan hy nou voort en hy vertel nou van die waarheid as die gordel en hy wys nou hoe alles nou geklee is aan die voorkant en dan stop hy met so 'n crescendo aan die einde en dan sê hy, waar is die duiwel? Waar is die duiwel? En dan sê die prof daarvoor en sê, binne-in. Binne in die wapenrusting. Dis so 'n antiklimaks, maar Paulus sê presies dit, wanneer hy sê, die goeie wat ek wil. Ek het die wapenrusting aan, maar die goeie wat ek wil, ek doen dit nie. En die slegte wat ek nie wil nie, ek doen dit juis. Ons stryd is groot en ons teenstand is geweldig. Vers 16 sê, geloof is die skild waarmee jy die brandpyle van die bose afweer. Moenie dit vergeet nie. Dis waarmee jy toegerus is. Geloof is, wat is geloof? Om te kan sê, Here, u woord sê, en op grond daarvan, u woord sê, dat wanneer ons in Jesus Christus glo, is ons u kinders. Ongeag hoe ek voel, ongeag wat enige iemand anders sê. As u woord dit sê, dan is dit die waarheid en daaraan hou ons vas. Johannes 16 vers 33 wat sê, in hierdie wêreld sal julle dit moeilik hê. Julle sal swaar kry in hierdie wêreld. The world will make you suffer. Daar's 'n Negro spiritual wat sê, hoekom haat die Satan jou so baie? En dan antwoord die lied dit ook en dan sê hy, omdat jy eens aan hom behoort het, maar jy nou vrygemaak is en aan Jesus behoort. Omdat jy nie meer aan hom behoort nie, hy het seggenskap oor jou verloor, daarom haat hy jou, daarom probeer hy soos 'n brullende leeu, probeer hy 'n teenstander wees, in jou passie, in jou roeping, in jou visie, om by die doellyn uit te kom. As jy jou lewe vir Jesus gegee het, lyk dit my, tree jy aan, volunteer jy vir 'n stryd, of vir 'n oorlog, teen die bose, want hulle wil God se eer steel, en almal wat aan God behoort, wil hom verheerlik, en wil aan hom die eer bring. Koolbrugge sê, hy sê, ons is teer en fyn gebou. Eintlik sê hy, dis 'n ongelyke stryd. En as jy aanmeld vir die stryd, dan eers kom jy agter dat jy glad nie so sterk is nie. Ons is eenvoudig te klein en kan net sê, help my asseblief, Here. Het julle gelees die laaste stuk van Efesiërs wat ons gelees het? Bid gedurig, bid, doen alles biddend en smeek. Bid ook vir my, bid, aan mekaar bid. So wat Koolbrugge sê is, dat jy ontdek jy swak, en God sê geseënd is jy, as jy weet dat jy swak is, geseënd is jy, dan help God jou. Ons kan probeer in hierdie ongelyk stryd, kan ons probeer om dit te veg, maar dit help nie. Ons kan self probeer, dit help nie. Dis soos om teen Rusland oorlog te maak met jou ketty. En jy gaan elke dag en jy hoop jy skiet iemand raak, of jy hoop jy skiet 'n vliegtuig af, en jy hoop hulle gaan jou net eenvoudig uitwis. Jy kan dit nie doen nie.
Jy hoef ook nie self te probeer om dit te doen nie, want die woord sê, God klee jou met alles wat jy nodig het. En dan sê hy, doen dit bidend. Wat gebeur wanneer ons bid? En ek wil hê jy moet nou amper vir jou hierdie prentjie voorstel, van die arsenaal wat God gereed het, met alles wat sy kinders nodig het, dat die vyand plat geslaan kan word. En as die vyand kom, en hy probeer, om ons met sy kanonne en sy pyle en sy whatever, ons te oorrompel, dan doen God se kinders, wat met hulle ketties, en hulle afhanklikheid en hulle eenvoud roep na God en sê, Here, help ons asseblief. Dan gaan daardie grendels los en die poorte gaan oop en die arsenaal is beskikbaar vir God se kinders om te kan gebruik. Ek wil eers iets anders vertel. Dit was vir my sommer net omdat ek so 'n bietjie daarvan hou. Ek is nog glad nie 'n kenner nie, maar kan ek onthou in 2019 in die eindstryd teen Engeland het Cheslin Kolbe het hy so aan die regterkant van die veld afgehardloop om 'n 3 te gaan druk en daar het Owen Farrell gekom om hom en hy sidestep en hy's om hom en hy gaan druk 'n 3. So die wêreldbekende Owen Farrell is uitoorlê deur Cheslin Kolbe. Ek kan onthou in 1995 dit was ook die wêreldbeker gewees en op daai stadium was ons in Namibië gewees en my kollega vra so, Suid-Afrika, die Springbokkers moes nou ook vir die wêreld rugby ingeskryf, wat dink julle is hulle kanse? En almal begin lag. Niemand dink daar's 'n moontlikheid nie. En die oomblik toe hulle wen, toe skree almal, ons het gewen. Maar ons het niks gedoen nie. En ons het nie eers vertroue gehad in die arme Springbokke nie. Dis omtrent soos wat ek oor die sokkerspan voel. Verstaan jy so? Ek sal net so verbaas wees as hulle dalk nou wen. En dan sal ek ook moet bely en sê, sorry julle, ek het nie eers gedink julle kan dit maak nie. Maar ons sê, ons het gewen. Want ons het gewen. Ons vir jou Suid-Afrika. En van daar af sing ons hierdie ding of ons dit nou glo hulle kan wen of nie. Dit was nou die dag so lekker. Toe die Sevens 'n slag weer 'n bietjie gewen het. Was dit mos nou weer lekker geweest. Om net dit te kan sien en weer hierdie mooi te kan sien. God kom en dan kom gee hy vir ons wat ons nodig het, sodat ons die teenstander, die een wat ons keer om by die doele uit te kom help hy vir ons, sodat ons dit kan oorwin. Wanneer die bose met hulle lugafweer toerusting en hulle kanonne en hulle vliegtuie, die bose wat nou probeer om ons aan te val en ons te bombardeer, en God se kinders op hulle knieë gaan en sê, aan U behoort al die mag, al die krag, al die lof. Here, ek vra U, help ons. Dan open hy hierdie arsenaal. Die hemelse fabrikaat, ontwerp deur 'n supermoondheid, wat vir ewig bly, stel tot beskikking vir sy kinders, om te kan gebruik. Al wat ons weet, die stryd is nie ons sinne nie, en die wapens
is ook nie ons sinne nie. Genade maak dat ons weet, die stryd is nie joune nie, en die wapens is ook nie joune nie. Jy vra daarvoor, jy bid daarvoor, jy bly op jou knieë daarvoor, jy bly sê en erken aan wie jy behoort. Eksodus 14 vers 14 voel amper vir my, het God sommer vroeg al vir Moses, deur Moses, gesê, wees julle maar kalm, ek sal vir julle veg. Wees julle maar rustig, ek sal hierdie Egiptenaars uitoorlê. En dan trek hulle ons deur, en dan kom die Egiptenaars agter, van agter af in, en in die middel sê een van hulle, julle ons moet versigtig wees, ons moet versigtig wees vir hierdie, God veg vir hulle. Niemand het dit vir hulle vertel nie. Ek dink die Heilige Gees het gesê, julle beter pas op, die supermoondheid uit die hemel met daardie fabrikaat en daardie is aan hulle kant. En dan maak dit toe en die Egiptenaars is almal daarin. 'n Seentjie stap in die gang af nadat sy pa hom gestuur het. En dan is hy baie bang en dan sê die pa vir hom, stap maar. Dan sê maar, is donker hier binne. Sê pa, nee, stap maar, daar onderkant is die lig, jy kan maar gaan. En dan dink hy is alleen. En as hy so amper by die skakelaar kom, dan spring 'n kat agter 'n ding uit. En hy's omtrent dood. En as hy omdraai, dan sien hy maar sy pa staan en kyk en is gereed om hom te help. En die pa sê, ek het gesien wat gebeur het. Jy het nou groot geskrik, maar pappa is hierso. Baie keer spring die kat of iets agter iets uit, maak ons skrik ons mors dood. Wat het nou gebeur? Kan dit waar wees, het hierdie ding nou gebeur? Ek weet nie hoekom nie, my klein kind hou ook nie van daardie geluid, as water uitloop uit 'n bad uit nie. Daar's nou dalk een of ander sielkundige iets daaroor, ek steur my nou nie aan dit nie. Ek weet net, ek was bietjie bang. En dat ek altyd daai prop as ek hom uittrek, dan begin hardloop ek. Dat ek net tussen mense kan wees, as daai ding so begin suig en die water nou uitvat. Maar een keer is daar 'n spinnekop waarvoor ek ook bang is. Nou skree ek en sê, help my, hier's 'n spinnekop. Maar dan maak ek as dit omtrent die hele muur vol spinnekop is, maar is so 'n klein spinnekopie. En nou skree hulle, slaan hom dood. En ek vat daai ding en ek slap hom, want ek besef as hy spring, as ek dood. Soos of hy of ek. En ek slaat hom en ek sê, jy's dood, jy's dood, jy's dood. Watchman Nee sê, in sy boekie Sit, Walk, Stand, sê hy herinner die Satan, wie se grondgebied is hierdie? Herinner die Satan, jy is dood, dood, dood. Jy's oorwin, jy's verslaan. Jy kan pogings loods. Maar ek is gewas in die bloed van die lam. Romeine 8 sê, wie sal my veroordeel? Wie sal beskuldiging teen my inbring? Christus Jesus het my gered. Glo God se kinders dit? Is dit wat ons om toevou? 2 Korintiërs 2 sê, hy vat ons in die triomftog saam. Deur ons versprei hy die kennis. Is dit nie ongelooflik nie? Dis wie ons is. Hy sê, en ons is die wierook wat hy brand. 'n aangename geur
vir die wat gered is, en 'n doodsgeer vir die wat verlore gaan. Hy betrek ons altyd in die stryd. Mag ons in ons geestesoog die stemme hoor wat op pad doellyn toe is en 'n brandende begeerte ontwikkel het om te sê, Jesus is my Here en is die koning. Filippense sê, elke knie sal buig, elke tong sal dit sê. Party hier in vreugde, party by die oordeelsdag in hartseer en pyn. 'n Apostel se bruikbaarheid lê daarin dat hy vasklou aan die brief totdat die brief sy bestemming bereik het. Kan ons iets van die posseël vanaand in ons eie lewens op pad doellyn toe, op pad na ons bestemming toe, op pad na ons ewige tuiste toe, kan ons iets by die posseël leer dat ons aan Jesus sal vashou en dat ons vir hom sal sê, Here, bewaar my. Here, laat my, hou my net vas. En elke dag, in die stryd elke dag. Churchill het in 1941 na die Harrow School teruggegaan. En hy was blykbaar 10 maande voor dit by dieselfde plek gewees toe dit sleg gegaan het in Engeland. En 10 maande verder aan, toe gaan dit met die ekonomie beter en politiek beter en eintlik ook wat die buitelandse beleid betref ook baie beter. En toe skryf hulle 'n ekstra vers wat hy eintlik hom verheerlik. En toe sê hy nee, hy dink en hy wil dit sê en hy vat sy vuis so en hy sê, ek wil vir julle sê, goed gaan of sleg gaan, maar moet nooit ophou nie. Never give in. Garibaldi in die Italiaanse oorlog sê vir sy manskap, hy sê, ons moet stryd voer en ons moet hierdie stryd wen. En hulle vra vir hom, en wat gaan ons kry? Hy sê, julle gaan leopardkrol, julle gaan koels oor julle koppe kry, julle gaan stikkende elmboë hê, julle gaan dae lank in die loopgraaf lê, maar aan die einde gaan julle oorwinning hê. Kan ons iets van dit leer? Dat ons het 'n stryd en ons koels en soms is ons nerf af, maar ons bly bidend en ons weet die arsenaal gaan oop. Onthou die doellyn en onthou die oorwinning. Ek wil afsluit en ek wil vir julle die kragtigste, magtigste wapen vanaand. Dis nêrens in die wêreld nog gepubliseer nie. Vanaand is die eerste keer wat dit bekend gestel word. Ek wil dit graag vir julle wys. Ek is oorweldig deur hierdie apparaat. Net seker maak is op sy. God sê, liefde en diens is waarmee ons die wêreld sal verower. Daar's geen magtiger wapen as hierdie wapen nie. Ek het 'n tweede een as iemand belangstel. Dit lyk byna so. Dis 'n paar vriende van my wat ook so eene het.
bykans dieselfde. Liefde en diens. Is ek en jy bereid om vanaand te sê, Here, in Openbaring staan daar geskryf, die lam wat geslag was waardig, en mag hy die mag, die eer, die rykdom, die sterkte, die wysheid, die heerlikheid, die lof tot in alle ewigheid ontvang. Mag die ganse skepping, alles op die aarde, alles in die see, aan hom behoort, en aan die troon van die lam. Jesus is koning, hy sal heers, hy is die koning van konings, en hy is die Here van die Here, vir ewig en ewig en ewig. Amen. Hemelse Vader, help ons dat ons nooit sal opgee nie. Dankie dat U ons kies vir die span, en dankie dat U vir ons droom. Dankie dat U ons leer hoe om onder die hand van die afrigter te lewe. Dankie dat U vir ons liefdesreëls gee. Dankie dat U vir ons help om te verstaan van spanwerk. En dit alles gaan dit oor verheerliking, dis ons roeping. En dankie dat U vanaand vir ons kom herinner het. Hoe oorwin ons teestander? Hoe sidestep ons teestander? Dankie dat ons vanaand kan uitsien na die wederkoms en die volmaakte ewige lewe. Dankie dat U vir ewig op die troon is, heers en regeer. Gebruik ons op pad na die doellyn toe, dat ons met liefde wat van U Vaderhart kom en in diensbaarheid altyd gewillig sal wees, hier waar U ons geplaas het. In Jesus se naam, amen.